Goedemorgen jullie, ons is bij Koppiesdam. Lekker winderige dag. Ons het gisteren hier geoefend, maar net geoefend om te gooien, niks om te engelen. Tian van Zijl is hier samen met mij en hij is die man wat challenge. So, Tian, baie welkom. Baie dankjewel. Het is baie lekker om jou samen te eten. Ik is baie bekommerd met hom hier. Ons het gisteren hier gegooid, daar binnen, ver. Want die wind was van achteraf, nu is die wind van die andere kant af. So, ons gaan lekker engel, ons gaan twee sessies fish. So die eerste sessie gaan ons dan weer gaan kijken en sien of wat ons wil doen, ons wil die meeste punte hê. Maar ons wil ook vir julle het klompie goed wys. So, dis sy local water, ek het nie idee wat die aangaan nie. So ek gaan afkyk, ek het spies en dis die Tian, wat denk jy van die water en die weer vandag? Jy ken nou die plek. Wat gaan gebeur? Yes, oom, ek is regtig lief vir die wind. Ek is regtig. Maar baie keer as ek van agteraf kom ook. Het was gister baie lekker. Ja, ek het nog nooit so ver gegooi nie. En ek wil al sê, toe ek nou vandag die water so kyk en ek sien dit is bietjie troebeler as gister. Die water was bietjie baie skoner gister. Lyk my die wind het bietjie die water omgekrap. Maar die golwe was gistermiddag rof, hoor. Dit is die see gelyk. Die wind het opgekom toe ons oppak gistermiddag. Toe kom hy die wind oor hierdie water en hy maak sulke hoë golwe. So hy het hom lekker omgedolwe. Dit beteken al gaan baie suurstof in die water. Ja, natuurlik baie vis dan ook. Ja. Wel, kom ons vis, laat ons nie te veel nie. Ons sal so op die penne sal ons met julle gesels. Let's go. Alle tricks op sy sleeve. Ek het geweet ek moet wakker slaap, so ek het goed geslaap, vroeg geslaap. So lekker. Jy kan sien hoe maar al die wit korreltjies. Ek is swaar voel. Nou, Werner het allerhande goeders wat hy by sy voer gooi, maar ek geweet daar gaan iets wees. Ek kyk hierdie video's, so kyk jy, die mens moet nie vir Werner links hierdie ons naaks aankyk. Hy weet wat hy doen, so ek gaan nie hierdie ding ligtelik opvat. Ek gaan all guns blazing gaan vandag, so sal jy laat 'n paar tricks my rattle nie. Maar ek weet glad nie hierdie Koppiesdamse visse opruit nie. Maar ek het true feed in hierdie kant gegooi. Ek wil, dis redelik sterk en ek weet glad nie wat gaan hulle doen. Maar ek gaan so een kolletjie op die side gaan ek voer met redelike hoeveelheid true feed in. En ek gaan ook later so 'n bietjie van die pellets by gooi. Maar ek weet nie hoe gaan hy dit om glad nie bewys nie. So, miskien is dit 'n troefkaart, miskien 'n gladie. Tian, kan jy daar 'n bietjie perkie ry? Terwyl om Werner baie vis vang, of as jy verveeld is, jy bang jy val af, dan kan jy daar 'n bietjie karretjies hierso tussen die water en goeie speel. Ek het net vir Tian gereël dat as hy verveeld raak, dat hy iets het om te doen, dat hy nie net heeltyd moet sit en kyk na visvang. Grap is op julle riding victorious into the sunset. Ek sê maar net. Sê maar net, julle het julle eie moeilikheid geproef. Een van my top tips wat ek wil deel, wat ek in kompeterende hengel geleer het, is pre-made leader. Nou, ek step my leader graag met 0.25 of 0.24 kleintjie, want die hoofdlijn wat ek hengel is 0.17, excuse. So, wat jy net doen is, as jy afgegooi het,
volgende oomblik wat jy maak, vir al die oopspoelingen help hierdie baie vinnig om weer in die water te kom. Dit is net die normale leader knopje. In plaats van waar jy nou een step moet aanbind en dan die hoofdeel van die leader en dan die rest bind jy letterlijk net die pijntjie vast op die trop. Dan is hy klaar, leader aan. Vinnig, makkelijk en spaar vir jou baie tyd. Ik denk toch is belangrijk om een paar bollen te gooien. Nou, ik gooi nu bollen met True Feed bij. Het gaat niet van hier van sy reageer nie, maar ik kan so toppie bollen op 80 meter gooien. Beetje weg van die kol af. Als dit een probleem is, dan kan ik altijd terugkomen. Vinnige wenk met betrekking tot sinkers. As jy kyk na 1, 1,5 en 2 mushroom sinkertjie, dan is die verskil nie baie nie. As jy hulle langs mekaar neersit en jy kyk na hulle, dan kan jy nou die verskil redelijk sien. En daar is 1,5 en 2. En as jy na 1,5 en 1 kyk, dan lyk het so. Nou as hulle hier in jou box is en hulle is gemeng, dan is het baie moeilik om die regteene te vat, en as jy besig is of as hy net een kant lê, is het nou een 1 of is het een 1,5. So dis wat ek doen. As jy kyk na een 2 en een 1, dan is daar een redelike groot verskil en jy sal hom altyd kan uitken tussen die 2. Maar met die 1,5 tussenin is het moeilik. So wat ek doen, al my 1,5 is swart onder. So ek weet, daar soos dit hoe dit lyk. So, tussen die 2 en die 1 is het makkelijk om hulle uit te ken, maar die 1,5 en die 1 en die 1,5 en die 2 is dat nie so makkelijk as jy vinnig vat nie. En dan, ewe skiere kom jy achter, jy sê ek gooi nie meer waar ek moet nie, en dan het jy dalk die verkeerde sinker gevat. So dis wat ek doen, vat al my 1,5 en ek maak hulle swart onder, dan ken ek hulle mooi uit. Soos julle kan hoor, daar is my wynkie wat hier so deurdruk. En my eerste instink in wind is bietjie meer floresien. Dis maar, ek wil sê dis 'n gamble, maar in koppies, want daar is maar gepla aan geelvis. Maar hulle is oor die algemeen nie enigszins 'n probleem nie, so ek het nou maar net so bietjie van hierdie gecombineer met hierdie. En een floutie wat ek uit hierdie uitmaak. So, ek sal vir julle later bykie wees hoe om hierdie floutie te maak. So, ek het maar net een bytchains gemaakt, ek het ook een van hierdie floutie's vir my opgesit. Net om te kyk of hulle die type geer nou eindelijk in die wind en die weer versoek. Dit is bykie sterker geer en dit is ook een verkieste geer in hierdie dam. So ek dink is een fout om nie met dit te begin nie, en ek het nog geen met dit begin nie, so ek dink dis nou, ek dink dat ek hierdie skuif kan verskil maak, en as die geel is pla, dan het die gamble nie afgepyn nie, maar ek dink met hierdie weer is hierdie combinatie, dus ek dink dis my change. Nou by die stokke is daar nie veel fireworks nie. Fireworks is hier achter ons. Hier is een veldbrand wat nou deurgekom het van die kant af, en hy is op pad hier na ons toe. Hy is letterlik, die wind drijf om nou hier na toe. Gelukkig hier waar ons is, is die gras groen, en hier is genoeg plek hier achter teen die water as ons nog moet verder terug. Maar ek dink is hy gaan letterlik hier achter ons voorbij beweeg by die dooie gras. So, dit is eintlik, ons kan hem hoor als is wat hij aankomt. So, ek verwacht
Die brand gaan hier bij ons voorbij loop. Wat nogal so een beetje scary. Al die fireworks bij koppies. Firefighter. Gelukkig het ons omgekeer voordat hy hier ingaan. Hy het daar die pad gespring eentjie. Maar daar ouwens met die brandslang op die bakkie het om daarom gekeer voordat hy te ver afgaan. Maar die wind druk hom nogal. So, ek was gevang vis. Lyk beter. Ha, eerste vis aan. Uiteindelijk. 2 ure in die game in. En hom net laat val. En sien net hoe die wind nou so bietjie rustig geraak en gaan lê. Toe gooi ek hom nou mooi op by 135 graag. En dis die eerste ordentlike byt. Het net teruggesak. Ons het nou alles probeer, afstande en goed, niks vol werk nie. Tian het nou so 'n klein stokkie gegooi op 30 meter en het dadelik 'n byt gekry. So nou is ons eers geconfused. Want daar sit nou op 135, byt. Hy het 'n byt gekry op 30 meter. Niks vol tussenin gebeur nie. So, kom ons werk deur die stappies, so een vir een. Daar is hy, een mooie karpie. Nee, een bus nie, maar is een staart. Stadig maar seker wind ek wil die beker. So, ek het 'n plan na rechts. Hulle is baie vir my, baie nader as wat ek gedog het hulle is. Ek denk ons gaan nog tyd mors as ons die hele tyd so diep hengel. Uiteindelik, denk ek het bietjie van 'n plannetjie, want nee, ek het een bietjie meer voer. Daar is Werner op sy. Cool. So, ja, ek wil al sê, ek dink die vis gaan nou begin inbeweeg. Dit is maar stadige oggend, ek dink ons gaan 'n bietjie meer hier by die tweede sessie. Lekker middag byt sessie, hè. So ons hoop maar, hier is die eerste een van baie. Kyk, as dit moeilik gaan, moet jy planne maak. Dit hier het begin met die 30 meter stokkie, het hy omgegooi, en ek het nou ook ene, maar ek is hier op die 12 voet stok, so ek kon nie so moeilik om akkuraat so nabij te gooi, so wat ek gedoen het, ek het heeltemal links daar na die riete toe gegooi, en omtrent sê ek op so 40 of 50 meter, maar ek dink hy lê nie 30 van die kant af. Oh, beautiful. Dit is een geel vis. Dit is baie mooi geel. Mooi, prachtige mooi kleinbek geelvis. Nou iets wat interessant is, mense vra altyd vir my, hoe weet ek is dit 'n grootbek of 'n kleinbek? En daar is 'n manier en jy kyk na sy bek en waar hy is met betrekking tot die oë. Maar die heel maklikste manier vir my, is as ek hom so kyk, soos wat julle nou kyk van onderaf, kan jy sy oë sien. So jy kan sy oë sien van onderkant af. Grootbek geelvis, en ons hoop ons vang een vandag, maar een grootbek geelvis, sy oë sit bo op sy kop en jy kan dit nie van onderaf sien. Ja, nee! Sommas so stil. Nog een geelvis. Is dit 65?
Of is dit die kort ene? Kort, kort, kort. O, dit is die derde stok van hom. So, ons het hom nou gevang, en ek kan sien wat oorblij daar so. So ek denk ons het ons antwoord gekry, dat natuurlijke aasies deur gaan kom. Maar, ja, ek denk, die is pinte. Ons het, lyk het my plan, die enkel vloot met die hot kites. Lyk my ons het 'n patroon. So jy kan sien, as jy weet, onderste hoekie, is die duivelstrek vloot. Daar begin het reen. Oh, here comes the rain, after the fire. Ons het fire en rain. Die wind het nou gaan lê, en as ons kyk na die druk, dan het die druk die afgelope 12 ure stelselmatig gestyg, so het hy net so gaan lê, en nou is daar so 'n paar druppeltjies wat val, en het is ook asof die vis net so begin lewendig raak, op al die afstande. Wel, ons het nou so 'n bietjie rondgespeel, en al die verskillende opties probeer, derde stokke en allerhande goed. En ek dink ons het hom nou genoeg uitgefigure, die vis raak nou, kom nou aan die gang, so ek dink ons gaan nou, is 11 uur, so ons gaan nou weeg, en dan gaan ons voorbegin, en dan begin ons ordentlik, net met twee stokke. Ek dink ons het nou al die inligting gekry wat ons nodig gehad het. So, Tian? Ja? Ok, einde van die eerste sessie, kom ons weeg, en dan begin ons, en dan vang ons reg. Twee karpies vir die eerste sessie. Wat sê ek is so, 1,5 kilo te wees, 1.72. 3 vis? Ja, dis een mooi marie. Dis een mooi marie. Fijn kaartie. Ok, 3 vis, 4 kilogram. Well done. Eerste sessie is jou nie? Eerste sessie is my. Altyd. Rond die tweede nog was redelijk vinnig begin, want die stokke was klaar in. Ek het my vis verloor, die eerste ene. Het gedrop, want ons was bezig om te weeg. En toe was dit aan vir 'n rukkie, toe sy af. En daar het Tia nou sy eerste vis. Op die naby stok nogal, en is 'n karpie, so is 'n goeie indikasie. So wat ek nog gaan doen, ek gaan nou die 35 meter, gaan ek gauw 'n paar bolle gooi. Een van die belangrike goed, is om seker te maak, jy besluit nie by die huis, waar die plan gaan wees nie. Jy moet baie seker wees. Want nou, hierdie 35-40 meter plan, gaan definitief 'n verskil maak. En my kortste stok wat ek het is 12 voet. Ek het nie my 10 hier nie, niks nie, so. Een goeie tip is, moet nie by die huis besluit, wat is die strategie nie. Bring jou goed saam, en kom hengel hier, en dan besluit jy. So nou moet ek op 35 meter hengel met 12 voet super light. Ek staan ook so'n bietjie terug, en as ek sien ek so 2 tree van my kas af, as ek die paar bolle gooi. Net laat as ek begin hengel, dan het ek daarom so'n meter of 2 op my katrol, want daar een mooie vis is wat optel, dat jy nou nie direct op die klip is nie. Wel, ek sien hom weer nog gewoon een bol, so gaan we nou harde voerkies hou, dat vir my gehelp, met die enkel Dracula vloutie opgetel. Dracula is lekker sterk, dat die vloutie. Dit is nou weer die lange stok, hy het net stuif getrek en gehou. So dus het maar nou weet aan. En ja, hulle leem maar nou, geruime tydjie, hulle leem die altyd, die soos het is in die typische 20-30 minuut eigenlijk, maar dat is definitief nou met hierdie stiller wind iets aan die brou. Ek het ook nou die spirits afgehaal, die paint afgehaal en net pandemonium met hasbeen opgesit. En die sonnetjie kom ook nou deur. Gelukkig het ek een lekker lichte skins aan hierso. Dit is een baie lekker, gemakkelijk, hy hou jou warm in die koue en hou jou koel in die hitte. En saam met die lichte gemde van ons. Nou ja, as jy hom wil koop, is baie makkelijk.
gaan naar voranglers.co.za. Gaan naar Parel toe. Jij kan voor jouw bankangler, stijbelijnen, kaapangler, bestangler, hemp bestel. En je kan zelfs je naam opzetten, zoals hier, wat ik niet mijn naam op het niet. Ik heb niet nie mijn genaamde hemp aan vandaag niet. So ik is die Mr. No Name vandaag. Maar je kan je naam laten opzetten en alle interessante goedjes. So gaan zo in toe. En ook als je van hierdie video hou. Als je van hierdie video hou, gaan like. En maak zeker je subscribe aan die channel. Druk die notifications button, zodat je elke keer als daar een nieuwe video op is, dat je dit kan krijgen. Hierdie 35, ja, hy begin al goed aankom, maar soos julle weet, weer eens harde balletjie, min dip, fyn aansie. So ek het nou, gaan nou ietsie traai. Ek het nou 'n verandering gemaak, hulle wil nou nie heiliglik die wurm vir my nie. Ek het nou van Legends se Real Maggot hier so vir my, my persoonlike houertjie gesit, vir as ek soos by Jackie of so met hulle fish. So hulle het vir 'n paar keer nie die wurmpie op het hand, so ek gaan so klein so paar maggots aansit. Het julle gesien die klein bolliekie, die deegie wat ek geraak het met die Delta Force en die maggots. So daar is definitief iets wat eindelijk aan die gang is. So ons kan maar kyk wat het is. Wow! Yes, lieve land, wat is die? Dit is een footlong Russian roll. Een footlong Russian roll? Ja. Lijkt ze hier nog aan haar patent. Dat is een kijkje geschenk, ja. Lieve land, jullie moeten dit komen zien. Wacht, ik kom voor die camera breng. Kijk hier die ding. Wel, daar gekom. Stap saam met my, Kormarie. Kyk hierdie Russian roll. Liewe lon, 'n hele voet lang. Nou, gister toe ons deur koppies ry, toe trek ons in daar by Kormarie hulle. Hulle sê, kom gou oor, kom kry 'n takeaway. Ons kom daar, bacon en eiers en alles te lekker. Nou word ons bederf by die dam met voet lang Russian roll, lekker warm. Sy het nou hier aangekom en hom vir ons gebring. Waar is julle winkel? Ons is reg langs aan Viskas. Langs Viskas, as jy aas koop, dan koop jy kos vir jou. Te lekker. Hulle het 'n lekker takeaway daar. Kormarie en Alex Duncan, moenie by hulle verby ry as jy in koppies is nie. Baie dankie. Die handskep met een baie kort skep net, ek hou nie daarvan. Ek gebruik 'n langer handle, dit is net vir my soveel gemakkeliker, jy kan regtig waar daar nie nodig om my angle te hê dat jou vis tot die teen jou voete swem. Ek hou daarvan om so 'n bietjie in die dieper water te skep. Van my go-to word daai. Al voor die riete. Kom maar net daai hengel. Dis naby. En dan is nou 'n bietjie moeiliker om so van die na die kant toe te hengel. Maar dis wat die mens moet doen. Dis, die katrol is goed vinnig. Het ek mooi my ander lyn gekoop en ek het 'n vis daar aan. En alles. En hy het hom nou behoorlik omgedraai. Kyk. Die ene wat ek maar so skuins na die ander riete toe. So 50 meter gooi of 60 meter gooi dalk.
maar hij is letterlijk 30 meter van die kant af. Ken je rietbos? Bekommerd dat hij in die rietbos in het. Ja, ik heb lang zo terug naar die gekregen. Ik vang eigenlijk wel vooral in dieper water, die zo ik op is, die zo groot ik kan, die groter Marie. Baie, baie energie. Mijn ander stop bij ook. En ik wonder wat ze ook. Ik deel uit, maar ik. Concentreer. Je moet mooi praten op mijn camera hoor. Ik probeer, maar yes, kijk net. Skof. Wow. Yes. Prachtige man, dit is nou. Scooter. Ja, dat is nou baie nice geweest. Ik moet zeggen, ik niet verspan. Ik ben niet oulik meer. Ik kom net naar mijn net. Maar ja, nee, hier, dit is. Oké, ik vat dan je vis. Als ik moet naar mijn net toe gaan, dan wil ik meer. Wow, kijk. Wat is dit? Hij is cool, man. Hij doet ook een bij. Dian, kom eens op. Oh. Rolling. Val, daar sê, dit was die dag. Ja. Wat sê jy? Moeilike dag. Yes, man. Baie, maar ek wil sê dat baie tips ten minste vir drie leerpunte vir jou. Ja, drie leerpunte vir my. Ek het bietjie ek is nie gemaklik. Drie leerpunte, kom. Drie leerpunte. Goed. Ek het bietjie skoner, bietjie soos sagter, minder geure. Harder ballen en flip moest 30 meter. Oké, okay, die feit dat ons rondgespeeld het is my leerpunt. Die eerste is dit. Die tweede leerpunt voor mij, ik het hopeloos bos gegaan en te veel rondgespeeld. Ik moest net een besluit geneem het en naar die plek gehengel het. Een beetje harder. En in die derde ene is, ik heb hem nou een paar keer gezien met die rechte gerei. Die 30 meter met de 12 voet was een beetje moeilijk geweest. Dat was niet ideaal, nee. Oké, ons het nou die laatste 4 uur gehengel, so dat was nou een sessie. Ek dink ons het een paar visse gevang, 3 keer meer als de oogendse sessie. Ja, nee, de oogend was baie moeilijker as de middag. Okay. So nou is hier bezig om een lekker weer op te steek. So ons gaan nou maar ophou. En nie omdat ons wil nie, maar omdat ons moet. En baie dankie. Ek dink jy het meer vis as ek. Ik denk dat het ook een beetje zwaarder. Ik denk dat we met meer size, daar is een paar dikkaps in onze zak. Kg. Oké, wel, dit is een beetje beter. Oké, okay, 14 vis, 14 vis. Wat was mijn? 17 kilo's? Punt wat? En dit is wat je moet bieden, gaan vat je net. Is het 17 kilo's? Ja, ja. 14 nie. 14 vis. 14 vis, 17 kilo. 14.6. 14.6. Oké. Okay. Je moet 14 bieden dan. Jo. 14.47. 14.47 en ek was? 14.6. Wel dan hoor. 1-1, jy het die ochtendsessie gewen, ek het die middagsessie gewen, ja. Soos met so'n weekie. Ja. So, daar is een rematch op pad. Ja. Wel, daar sê julle, dit was die lekker dag, kom ons kry gauw hierdie visse terug in die water. Ons sien julle volgende keer, onthou, like die channel, subscribe, klik die notification, maak seker jy kry dit, en dan sien ons julle iewerster langs die pad, onthou om vir jou een Bank Angler hemp te gaan bestel, en ook een Legends hemp by Legends Pro Angling, hulle is ook 3 jaar oud, ons sê vir Legends Pro Angling, Barend, Raimano, Christian en julle span, baie geluk. Ons is baie trots op julle, dankie dat julle ook by ons adverteerders is. Nou ja, daar sê, let's go, en daar gaan ons stok, een laaste een. Laaste een. Nou natuurlijk, vang ons nou iets in na die tijd, so Tian vang nou met my stok, met die control se handle op die rechte kant, hy is rechts, so ek moet links wees. So, hy lyk soos hy lyk soos 'n baba vir die eerste keer op 'n fiets. Hy wiggle waggle so. Kom ons kyk hoe maak hy met sy linker hand. Suk.
kerk op een linkerhand. Linkerhand. Ja. En dit is slangwurm. En dit is slangwurm. Nog een op een slangwurm. Hij is na die tijd, maar hij is gevangen. Meneer slangwurm is